As ouerpare luister mooi, ek lees sommer net so 'n gedeeltetjie waarna julle bietjie oor die doop verder ingelig word. God het in die Ou Testament al 'n ooreenkoms. Dit waaroor ons nou met soos hy met Noag ook gehad het, het hy 'n ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem dit 'n verbond. Ons het nou ook gelees van die verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin God al sy gawes tot sy kinders se beskikking stel. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament ingesluit word. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. Dit beteken dat hy ons Vader is wat ons liefhet en vir ons wil sorg. Dat Jesus Christus ons verlosser is wie se bloed gevloei het. Dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nuwe mense maak en ons wil lei. Geen mens kan hierdie gawe van God verdien nie, want ons sondes waarmee ons gebore word, veroorsaak dat ons eintlik die dood verdien. Jesus het egter die straf vir die sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Ons kinders is ook nie hierby uitgesluit nie, al verstaan hulle nog niks hiervan. Om te verseker, Johannes, Jaco, julle as gesinne, dat julle die doop op die regte manier gebruik, hou ek so drie vrae aan julle voor. Luister mooi daarna en antwoord opreg daarop. Bely julle dat hoewel ons en ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van die gemeente gedoop moet word? In die tweede plek, aanvaar julle die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk en die belydenisskrifte as die ware en die volkomme leer van die verlossing? Ten slotte, en dis julle belofte eintlik ook vanoggend saam met God se belofte, beloof julle om hierdie dogters in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig? Jaco, jou antwoord. Ja. Madeline, jou antwoord. Anke, jou antwoord. Johannes. Ons gaan eers vir klein Annerie doop. As julle kan nader staan hier by my, dat die mense ook kan sien. Wat 'n voorreg. Annerie Groenewald, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom julle twee nader staan. Lientjie Helene Uys. Ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Nog 'n bietjie nader julle twee. Soms vir my hande om julle kan sit. Jesus, baie baie dankie. Dankie vir Johannes en Anke as pappa en mamma wat kan bely ek glo in Jesus. Pappa, mamma wat kan sê, kan leef dat U nommer 1 is. Wil U vir hulle twee help om vir Jacolai, vir Annerie te kom grootmaak en te vertel van daai groot prys wat U kom gee, geskenk wat U gee, die ewige lewe wat U vanoggend kom beloof. Dankie vir Jaco en Madeline en hulle lewens, hulle geloof in U. Here, wil U vir hulle twee help om vir klein Lientjie te leer en te vertel en te leef wat geloof in U is. Dankie dat U vanoggend na hierdie twee kinders, na hierdie families toe kom en sê, maar ek sal kyk, ek sal help, ek sal versorg, ek sal beskerm. Deur alles heen sal ek met jou wees. Dankie dat daai belofte vas staan. Here, maar dankie ook dat hulle as ouers beloof, ons sal die pad wys. Ons sal vertel van daai groot geskenk, belofte uit God se hand, sodat hulle twee ook eendag sal sê, ek neem Jesus aan, ek stap nou saam met hom, ek vat daai geskenk wat God kom gee het, Die 14de Februarie 2021. Seën hulle, sterk hulle, wil U met hulle wees. Vra dit in Jesus se naam. Amen. Oupa Tielman, as jy kan nader staan vir my asseblief namens ons kerkraad. Groenewald. So by mekaar. So by mekaar. As jy dit namens die kerkraad kan oorhandig vir hulle, as jy nader kom, wil ek eers daarom net sê vir julle baie baie geluk. 'n Spesiale dag en dankie dat ons die dag saam met julle, ons is in die teenwoordigheid van die Here, kon gevier het. Vir julle saam met julle ouers en familie en vriende. Mag die Here julle daarin kom seën en sterk. Dankie vir julle. Hoop nie dis 'n COVID nuusie daai nie. Vriende, kom ons staan op en ons ontvang die seën van die Here. Saam met hierdie ouer pare kom God en hy steek sy hande uit na ons met die merke van die spykers aan. Die prys wat hy betaal het vir daai grootste geskenk wat enige iemand kan kry. Die geskenk van geloof en ewige lewe. Mag die Here met ons wees. Mag die genade van God, ons Vader, die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap met die Heilige Gees met Jaco en sy gesin, met Johannes en sy gesin, maar so ook met elkeen van ons wees en bly in Jesus se naam. Amen. Amen. Dankie, vriende. Mooi dag vir julle.